Hallo daar, ek is Lizelle Joubert van Liz J Arts and Crafts. Ek is vandag by Kakibos Market, proudly sponsored by Green Line ETC. Nou ja, verskoon die Engels tussenin, maar so praat ons maar, nee, ons rol in Afrikaans en ons rol in Engels. Hoekom wil jy graag 'n uitstaller by Kakibos wees? Nommer 1 is, dit is 'n great venue. Dit is 'n intieme uitstallersgemeenskap. Ons groei soos 'n familie. Ons het almal ons groeipyne. Wat dit nog meer eksklusief maak is dat Kakibos se personeel inklap en hulle ervarings, hulle kennis met ons deel. Van of dit nou training, bemarking, social media is. Dit is net fantasties hoe hierdie mense ons as uitstaller, as entrepreneurs, tegemoetkom en ons help vorentoe. Wat is hier nog by Kakibos? Ons het ons uitstallers, wat elke begin en einde van die maand hier is. Ons het ook kostalletjies hierso. En dan het ons Karen se immergewilde pannekoek, wat julle asseblief moet kom uitprobeer. Ek waarborg julle, dat hierdie atmosfeer by Kakibos gaan julle nêrens anders te kry nie. En wie weet, dalk bring ons Kakibos na jou voordeur in die toekoms. Kontak ons gerus, wie weet wat die toekoms vir ons allemaal inhou. Dis tyd dat ons as entrepreneurs ons eie ding doen en vorentoe gaan.